Goeie môre gemeente. Dit is fantasties om vanoggend met julle te kan gesels en 'n boodskap met julle te kan deel wat regtig na in my hart lê. Net iets waar ek verskriklik opgewonde is, want dit gaan iets vir ons wys van hoe ryk en hoe diep die Bybel eintlik is en hoe die skrif eintlik al deur die eeue getuig het van die Here Jesus Christus en wat hy sou kom doen en wat hy wat sy opstanding dan op die einde ook vir ons beteken het. Maar voor ons daarby uitkom, wil ek graag as toetrede vanoggend vir u herinner aan 'n bepaalde lied wat eintlik in my hart leef, en dit is lied 163. Soos 'n wilsbok wat smag na water, so smag my siel na U, o God. En U alleen is my hart verlange. En ek wil graag dit net vir U noem, dat ek so verlang daarna dat ons fisies by mekaar kan kom, so verlang daarna dat ons hierdie ruimte kan vul en vol maak en die dak kan lig en sing tot eer en verheerliking van God, dat ons tot Hom kan bid saam as gemeente, dat ons hier ons offergawe kan kom neerlê, omdat ons dankbaar is vir dit wat die Here Jesus Christus vir ons kom doen het, en dat ons graag daarop wil reageer in 'n erediens wat so kosbaar is. En ja, dit is so dat die Here u kom ontmoet daar in jou huis, en ons koester dit, en ek hoop u maak die beste van hierdie tyd ook. Maar mag daar ook 'n bepaalde verlange in u hart wees om fisies hier by mekaar te kan kom as huisgesin van God, fisies by mekaar te kan kom as kinders van die Here wat Hom aangeneem het as hulle verlosser en saligmaker, en wie Hy aangeneem het as sy kinders. En daarom is dit vanoggend ook vir my voorreg om te sê dat hierdie God, na wie ons so smag, hierdie God na wie my siel smag, is ook die God wat u en vir my kom groet, en kom groet as Vader, as Seun en as Heilige Gees. Kom ons bid saam. Ons magtige God, neem ons Vader, Here, baie dankie vir nog 'n geleentheid waar ons uit die skrif uit kan lees. Here, dankie vir nog 'n geleentheid waar ons iets kan sien van dit wat U gedoen het hier op aarde. Maar dat U ingegryp het in ons as mense se geskiedenis en ons as mense se lewens en dat dit 'n bepaalde impak gehad het, Here. 'N ongelooflike impak, en dat die wêreld nooit weer dieselfde sal kan wees nie. En ons loof en ons prys U daarvoor. Waar ons nou uit die skrif uit gaan lees, Here, in 'n so ongelooflike verhaal, bid ons dat U Heilige Gees ons harte ontvanklik sal maak, daar wil ook al ons na hierdie boodskap luister, en dat ons daar sal kan inneem dit wat van U afkom. Breek asseblief die skrif vir ons oop en help ons om te verstaan wat dit is wat U daardeur vir ons wil leer. Spreek, Here, U dienaars luister. Amen. Liewe broer en sister, vanoggend se skriflesing kom uit Lukas 24 vanaf vers 13. En die interessante hiervan is dit is die eerste verhaal wat Lukas neerskryf na die kruisdood van die Here Jesus Christus en nadat hy begrawe is. Hierdie is die eerste verhaal wat hy vir ons gee oor wat Jesus Christus gedoen het nadat hy opgestaan het uit die dood. En dit is my so kosbaar dat hy praat oor twee disippels wat op pad is na Emmaus toe en daar bepaalde emosies in hulle hart leef en bepaalde dinge wat hulle miskien voel of oor wonder of oor onseker is, en ons sal nou dieper daarin delf. Maar wat so interessant is en so kosbaar is net soos wat dit in ons harte nou leef om te skree as kerk, hy het opgestaan, waarlik hy het opgestaan, en het echo deur die wêreld, was dit nie hierdie ouens se belewenis nie. Dit was nie hulle gevoel nie, en in ons hulle gevoel was baie anders. En dit is so kosbaar dat die Here Jesus Christus dan juis in daardie moment na hulle toe kom, en dat hy iets aan hulle openbaar wat ek ook graag aan u wil openbaar, wat die Here aan my gekommunikeer het en wat ek so opgewonde is om vir u te wys dat die hele skrif, en is ons tema ook vanoggend, dat die hele skrif getuig oor Jesus Christus, oor wat hy sou kom doen en wat hy gedoen het, en dan ook waarna ons kan uitsien en wat die toekoms vir jou en vir my ook kan inhou. En hoe kosbaar is dit nie om te weet en hierdie bewys te kan hê dat dit wat eeue reeds voorspel is in Christus in vervulling gekom, en dat dit ook wat hy steeds vir ons beloof het, dat ons daaraan kan vashou, dat God is 'n God wat sy woord nakom, God is getrou, en dat hy ook sy beloftes wat nog moet vervul word, dat dit ook tot vervulling sal kom. Hoe kosbaar is dit nie? So kom ons lees saam vanaf vers 13, die opskrif die Emmausgangers. Op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe,
Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle met die naam Kleopas antwoord: Is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat in die afgelope paar dae daar gebeur het nie? Hy vra vir hulle watter dinge? Hulle antwoord: Die dinge in verband met Jesus van Nasaret, 'n profeet wat magtig was in woord en daad vir God en die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van ons raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom gekruisig het. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die derde dag vanaf die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en hulle kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit so gekruis as die vroue gesê het. Maar hom het hulle nie gesien nie. Toe sê hy vir hulle: Wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie? Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? Daarna het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarin hulle op pad was, het hy gemaak of hy verder wou gaan. Hulle het egter by hom aangedring en gesê: Bly by ons, want dit is amper aand en die dag is al verby. Toe het hy ingegaan en by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy toe die brood en vra hy die seën en hy breek dit en hy gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword, toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie? Hulle het dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar. En die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad met hulle gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het toe hy die brood gebreek het. Nou liewe broer en suster, dit is so 'n kosbare verhaal eintlik hierdie. En ek het drie beginsels, of eintlik drie bepaalde temas waar ek vanoggend met u wil gesels. En die eerste daarvan is juist hierdie gedagte oor 'n bepaalde gevoel van teleurstelling en 'n bepaalde gevoel van seer en eintlik hopeloosheid. En die wortel daarachter, ek weet nie of u dit besef of daaroor gewonder het nie, maar die wortel daarachter is bloot dat hierdie disippels tevrede was met 'n beperkte kennis oor die Messias. Dis nie dat hulle nie geglo het in wat die Messias sou kom doen en wat oor die Messias voorspel is nie. Dis nie dat hulle nie geglo het in die skrif soos wat hulle dit gehad het nie. Of dat God selfs die outeur is van die skrif nie. Dit was nie waar hulle getwyfel. Dit was omdat hulle net gedeeltelik geglo het en net gedeeltelik verstaan het wat eintlik in daai tekste aan die gang is. Daarom het hulle 'n bepaalde verwagting gehad dat die Messias sou kom en dat hy sou triomfeer en dat hy hulle sou verlos van hulle onderdrukkers en verlos van hulle vyande en dat hy die troon wat hom beloof was, wat aan die seun van Dawid, die afstammeling van Dawid beloof is, dat hy dit sou vestig in Jerusalem en dat hy Jerusalem vanuit Jerusalem uit sou regeer en dat sy koninkryk sou strek oor die hele aarde. Dit is wat in hulle harte geleef het, dit is waarvoor hulle gewag het. En hulle het gehoop dit is die Here Jesus Christus. Hulle sê dit vir ons. Ons het so gehoop dat hy Israel sou verlos. Maar nou is dit al die derde dag vandat hy gekruisig is. En daarom is die eerste beginsel wat ek met u wil oorgesels is dat ons juis as kerk van die Here Jesus Christus daarteen behoort te waak dat ons 'n bepaalde tevredenheid het met beperkte kennis. Want ek wil vandag vir u kom sê beperkte kennis is verskriklik gevaarlik. En ons het dit al ook gesien in die geskiedenis van die wêreld hoe mense maar net gedeeltelik die Bybel vat en dan met 'n ding hardloop. En die ongelooflike seer en teleurstelling en kwaad wat dit kan doen. Want ek wil vandag vir julle kom sê dat die opstanding van die Here Jesus Christus
En sy kruisdood is die belangrikste gebeurtenisse in die geskiedenis van die wêreld. Dis die belangrikste gebeurtenisse in die geskiedenis van die mensdom. En ons hele identiteit, ons wese as kerk van die Here Jesus Christus hang af van hierdie gebeurtenisse en of dit werklik gebeur het al dan nie. Want waartoe u en ek opgeroep word, gaan nie oor of jy hou van dit wat Jesus gesê het en of sy lesse miskien vir jou kosbaar of mooi was. Dit is nie waar die gesprek gaan nie. Die gesprek gaan daaroor, het dit plaasgevind. Paulus skryf in 1 Korintiërs 15 'n baie interessante ding waar hy sê dat indien Christus nie opgewek is uit die dood het nie, dan is dit wat ek preek sonder inhoud. Dan is dit wat julle glo en dit wat ek glo en so koester en waardeer is sonder inhoud. So eintlik wat Paulus vir ons sê is wêreld daar buite, daar's een ding wat julle moet doen en julle moet vir ons wys dat dit nie waar is dat Jesus opgestaan het uit die dood het nie. Want as dit nie gebeur het nie, dan maak dit tog nie saak wat die Here Jesus Christus gesê het nie. Want hy was mens, net soos u en ek. Men het oorlede en het die kruisdood gesterf en daar het niks meer daarvan gekom nie. Maar die rede hoekom hierdie boodskap die wêreldwyd die wêreld deur verkondig is en soveel mense die Here al aanvaar het deur die eeue, is as gevolg van die oortuiging wat Paulus hulle in hierdie disippels gehad het dat hy waarlik opgestaan het uit die dood het. En dat het 'n bepaalde impak op hulle lewe gehad het dat hulle nooit weer dieselfde kan wees as wat hulle was voorheen nie. Maar hulle het nie beperkte kennis gehad nie. Want Christus, sê die Bybel ook vir ons, is die volkome openbaring van God. Dat in die Here Jesus Christus leer ken ons God. Ons leer ken sy hart, ons leer ken wat hy van u en van my vra, wat hy van ons verwag, hoe hy dink oor bepaalde dinge. En een van die kernbeginsels ook, en die kern karaktereienskappe, is dat God by sy woord bly. En ek wil vir u 'n voorbeeld gee daarvan. So daarom wil ek fokus op vanaf vers 21 en 23 wat sê ons is so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos, maar boonop is dit vandag al die derde dag vanaf hierdie dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog instel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en hulle kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos wat die vroue gesê het, maar hom het hulle nie gesien nie. En in plaas daarvan, en ek wil hê jy moet let daarop, dat in plaas daarvan dat hierdie 'n bepaalde hoop in hulle hart gekweek het, dat die Here Jesus Christus opgestaan het, want hy het voorspel dat hy dit gaan doen. Hy het gesê hy gaan opstaan uit die dood uit. En wanneer die graf dan leeg is en dan word gesê, wel ons was daar en ons het hom nie gekry nie, ons het net die doeke gevind en daar was 'n verskyning van engele wat gesê het hy is nie hier nie, is hulle hopeloos. Hulle is moedeloos. Is 'n gebrek aan kennis, omdat hulle nie die skrif ten volle verstaan het nie. Hulle het 'n bepaalde beeld van die Here gehad en dit was vir hulle was 'n vrede daarmee. En dit laat my dink aan 'n bepaalde Afrikaanse gesegde wat sê niemand is so blind soos hy wat nie wil sien nie en niemand is so doof soos hy wat nie wil hoor nie. Want hoe baie gebeur dit nie, broer en suster, dat ons in 'n plek kom waar ek 'n bepaalde wêreldbeskouing het of 'n opinie gehoor het of 'n siening aanvaar het. En dan is dit alvast of ek in my dop in kry, want dit maak vir my sin en dit help my om die wêreld rondom my te verstaan en ek wil nie dan eintlik in gesprekke ingaan waar mense dit miskien uitdaag nie. Met ander woorde, ons kom op eintlik op 'n plek waar ons dan sê ek wil nie meer groei nie. Ek is okay met dit wat ek weet, ek het 'n bepaalde tevredenheid. En ek wil u kom uitdaag om te sê dat dit is nie waartoe u en ek geroep word nie. Dat ons word juist geroep om die volle prentjie te sien. Dit wat God aan ons geopenbaar het. Ons kan nie meer as dit sien. Ons kan net dit sien wat God aan ons openbaar. Maar as hulle die skrif regtig volkome verstaan het en verstaan het wat dit oor Jesus voorspel het, dan sou hierdie gerug hulle nie ontstel het nie. Dan sou dit wat die vrouens vir hulle gesê het, juist hulle vreugde gebring het en dat hulle Jesus sal wil gaan sien en dat hulle hom sal gaan soek. Maar dis nie wat gebeur nie. En dan gebeur 'n interessante ding en dit is waar Rekkie wil stilstaan, en dit is ons tweede tema vir oogend, dat die Ou Testament, en eintlik die hele geskrif dan, getuig. Die Ou Testament getuig van Jesus Christus. Wat hy sou doen, wie hy sou wees, wat sy lewe vir ons sou beteken, wat sy dood vir ons sou beteken, dat hy sou opstaan uit die dood, en dat hy verlossing sou bring vir jou en vir my. En ek wil vir 'n paar voorbeelde gee. Maar kom ons lees eers.
Jesus vra toe vir hulle in vers 25. Eers berisp hy hulle, waar hy vir hulle sê, wat 'n gebrek aan begrip en wat 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie al die dinge wat die profete gesê het nie. Nou, ek wil net dit kortliks vir julle noem. Traagheid van gees is juist daai wat ons nou net oor gesels het, wat vir ons sê, ek hoef eintlik nie meer navorsing te doen nie, ek weet genoeg. Ek weet genoeg, ek wil nie verder leer nie, ek het 'n bepaalde tevredenheid met die beperkte kennis wat ek het. Nee, ons moet 'n bepaalde passie en 'n ywer hê om meer te leer, meer te weet, en ek wil die Here beter leer ken, en ek wil in 'n meer intieme verhouding met hom leef, want ek het hom lief, en hy is my kosbaar. So daar eers die berisping. En dan vra Jesus vir hulle in vers 26, moes die Christus nie juist hierdie dinge lei, om in sy heerlikheid in te gaan nie. En weer eens in kort, hoeveel keer het Jesus dit nie vir sy disciples gesê nie, hoeveel keer het hy nie vir hulle gesê, ek gaan moet lei nie, en ek gaan moet doodgaan nie. En Matteus lees ons bijvoorbeeld, dat toe Jesus het eentje maal vir sy disciples gesê, toe sê Petrus vir hom, nee, Here, dit werk nie so nie, jy kan ons nie sterf nie. En na die Here dan vir hom sê, kom uit my pad uit Satan, want jy dink aan wat mense wil en nie aan wat die Here wil. So ek wil vir u kom sê, dit is wat Jesus hier vir ons kom wys, is dit wat eeue reeds voorspel is oor sy lewe. Telke male lees ons in Jesus se lewe, dat hy gesê het, sodat die skrif vervul kan word, moet dit en dit gebeur. Sodat die skrif vervul kan word, vra ek dit, doen ek dit, tree ek so op, gebeur die volgende. En dit is wat gebeur, dit was sy hele bediening. En dis wat ek vol stil sal, vers 27. Daarna het hy by Moses en by al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Nou ek wil vir u 'n paar gee, ek wil vir u 'n paar noem. Jy kan dit neerskryf en dan self vir die tekste gaan bestudeer. Ek wil net 'n kort opsomming gee oor wat in hierdie tekste aan die gang is. As hy sê hy begin by Moses, dan praat hy heel waarskynlik oor die eerste vyf boeke van die Ou Testament. Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronomium. En wat interessant is oor hierdie tekste, en ek wil graag elkeen van hulle sê iets oor Christus. Nou, hier is 'n paar voorbeelde. Genesis 22, wat met ons gesels oor Abraham wat sy seun moes gaan offer. En wanneer hy sy seun opvat na die berg toe waar hy moet gaan offer, dan gee die Here vir hom 'n bepaalde offerlam. 'N plaasvervanger. Met 'n belofte dat God sal voorsien. Toe Isak vir Abraham gevra het, pa, waarheen is ons op pad? Waar is die offer? Het was Abraham se antwoord, die Here sal voorsien. En hy het op die berg. Maar so ook het hy vir jou en vir my op Golgotha, toe Christus daar as plaasvervanger gesterf het vir jou en vir my. Hy het heel waarskynlik hulle gevat na Exodus 12 toe, wat praat oor die 10de wonderteken, en dat die paaslam, die vlekkelose paaslam geslag moes word, en dat die bloed op die deurkosyne gesmeer moes word, sodat wanneer die doodsengel kom, dan sal hy die bloed van die lam sien, en dan sal hy die Israeliete oorslaan. En as jy is waar paasfees gaan, broer en sister, is dat ons oorgeslaan word, omdat ons met die bloed van die lam bedek is, omdat ons vertroue in hom plaas, en omdat ons hom lief het. Exodus praat af. Levitikus, hoofstuk 1 tot 7 praat oor die 5 hoofoffergawes wat mens kon bring, die brandoffer, die reekoffer, die graanoffer, die skuldoffer, en die vredeoffer. En Hebreërs, bijvoorbeeld, die Hebreërs skrywer maak dit vir ons baie duidelik, dat Christus die vervulling van al hierdie offers is. En dis heel waarskynlik wat Jesus vir hulle uitgelê het, dat ek is die vervulling. Want Christus het gesê, ek het nie gekom om die wet tot niet te maak nie, ek het nie gekom om dit wat die profete voorspel het en dit wat hulle gesê het tot niet te maak nie, maar dat het in my tot vervulling sal kom. Ek het juist gekom om dit te vervul. Christus is die volmaakte offer. Volmaak. Deuteronomium 21 vers 22 en 23 wat praat oor iemand wat opgehang is aan 'n hout kruis of aan 'n boom, iemand wat aan 'n boom opgehang is vervloek deur die Here. En dit laat mens dink aan Psalm 22, ook die woorde wat Jesus uitgeskree het aan die kruis. Eli, Eli, lema sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? Want in daardie moment volgens die Ou Testament is die Messias vervloek. Hy is opgehang aan 'n boom. Aan 'n houtkruis. Psalm 22 beskryf ook vir ons verder dat hulle sal lood oor sy klere, dat hulle sy klere rondom hulle sal verdeel. Psalm 69 vertel vir ons bijvoorbeeld, dat hy sal sê hy dors, en dat hulle dan vir hom sierwijn sal gee, of asyn sal gee om te drink. En dan die bekende verhaal, Jesaja 53,
wat ek op Goeie Vrydag hier bygevoeg het by ons erediens. Net 'n uittreksel daarvan waar Jesaja sê, wie sal ons glo as ons hiervan vertel? As gevolg van ons oortredings is hy deurboor, as gevolg van ons sondes is hy verbrysel. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hy sal 'n graf hê by misdadigers. Dis in wie was Jesus gekruisig? Ek wil hê jy moet sien hoe ryk en hoe diep die teks is en dat dit alles 'n goue lyn trek tot by die Here Jesus Christus en dat hy die volmaakte offer is. Ek wil vir jou 'n laaste voorbeeld gee uit die boek van Sagaria. Sagaria 9 vers 9 praat byvoorbeeld oor Jesus wat Jerusalem se koning wat sal kom en dat hy nederig sal wees en dat hy 'n oorwinnaar is en dat hy ry op die rug van 'n donkie. Is dit nie hoe Jesus Jerusalem ingegaan het nie, toe hulle die palmtakke voor hom neergelê het op die rug van 'n donkie? Sagaria 12 vers 10 wat praat oor Israel wat sal terugkyk op die een wat hulle deurboor het en dat hulle sal huil soos wat iemand huil oor jou enigste kind, dat hulle sal treur soos wat 'n mens treur oor jou oudste seun. Al hierdie dinge wys op die Here Jesus Christus en daarom wil ek aansluit by dit wat ek vroeër gesê het. Dit wat die Bybel sê en dit wat die Here van ons vra het nie niks te doen met jou en my opinie en hoe ons daaroor voel nie. Dit gaan absoluut daaroor, is dit waar of nie? Het dit plaasgevind, ja of nee? Indien dit plaasgevind het, dan moet ek alle aandag en my hele lewe daaraan toewy. Indien dit nie plaasgevind het nie, dan maak dit nie saak nie. Maar ons is absoluut oortuig en die bewyse is daar dat die graf leeg is en dat Jesus opgestaan het uit die dood uit. En daarmee sluit ek af vandag met ons derde tema. Hierdie warm gevoel wat in hulle harte geleef het. Waar hulle sê, vers 32, hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat het en vir ons die skrif uitgelê het nie. Ek wil daardie vir u vra, wanneer laas het jou hart warm geword oor die Bybel? Wanneer laas het jou hart warm geword wanneer jy geluister het na iemand wat die woord vir jou oopbreek? Wanneer die Heilige Gees kom en die woord aan jou verkondig? Hierdie warm gevoel, dink ek ook, het gelewe in die harte van die apostels toe hulle Jesus gesien het. Hoe kosbaar dit nie moes gewees het nie, dat ten spyte van hierdie hartseer en ten spyte van die teleurstelling waar ons ook verlede Sondag gepraat het oor hierdie bepaalde dringendheid wat in Petrus se hart geleef het, dat ek wil regmaak en die Here wat dan vir hom opnuut sy roeping gee. Hoe kosbaar moet dit nie wees nie? En ek wil weer eens 'n bepaalde fliek aanhaal wat ek al baie vir u genoem het en asseblief gaan kyk dit in hierdie tyd. Oor die apostel Paulus. Daar is 'n bepaalde moment in die film waar die tronkbewaarder in Rome vir Paulus vra, dink jy nie dat Jesus dalk nie is wie jy dink hy is nie? En dan bly Paulus 'n rukkie so stil en dan gee hy 'n bepaalde antwoord wat ek dink as dat mic drops in daai tyd was, dat hy miskien 'n mic drop kon gedoen het en net het neergegooi het en geloop het. Waar hy vir die tronkbewaarder sê, mense gee nie hulle lewe op vir die dinge waaraan hulle twyfel. Liewe broer en suster, ek staan vandag hier as 'n predikant, as dominee, as 'n verkondiger van Gods woord, 'n bedienaar van Gods woord, omdat ek oortuig is dat Jesus Christus opgestaan het uit die dood uit. En dat ek 'n bepaalde lewenstaak het om die genade van God wat deur Jesus vir ons tentoongestel is, aan die wêreld te gaan verkondig. En dis nie net my roeping nie, dis ook die roeping van elke gelowige, dat ons in ons huisgesinne of in ons gemeenskap of by 'n werksplek, dat ons daar die evangelie sal verkondig. Hierdie ongelooflike liefdesverhaal wat vir jou en vir my verseker dat ons met God versoen is. Wat vir jou en vir my verseker dat die offer goed genoeg was. Want ons sien dit ook in hulle harte toe hulle terug aan Jerusalem toe en die ander 11 gekry het, toe word daar aan hulle ook getuig dat Jesus het opgestaan en hy het aan Simon verskyn. En hierdie twee disippels sê toe, hy het aan ons ook verskyn. En ons het hom eers herken toe hy die brood vir ons gebreek het, wat ons herinner aan hy laaste aand wat ons saam met hom gehad het in die boevertrek, toe Jesus die nagmaal ingestel het. En hoe kosbaar is die nagmaal dan nie? En daarom sien ek so verskriklik uit, dat wanneer ons weer fisies by mekaar kan kom, dat ons dan as gemeente die nagmaal sal vier. En dat ons sal terugdink aan al hierdie dinge waar ons gepraat het oor Paasfees, en nou ook in hierdie tyd waar ons terugkyk
na al die verskynings wat Jesus toe gedoen het daarna. Mag ons 'n warm gevoel hê vir dit wat die Bybel ons leer en wat die Here van jou en van my vra. Nie net wanneer ek by die kerk is nie, maar ook in my eie stilte tyd, ook in my eie huis en daar waar niemand my sien. Kom ons bid. Ons magtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie ongelooflike bewys van dit wat Jesus vir ons kom doen het. Hierdie ongelooflike teks wat praat oor dit wat Jesus vir ons kom uitlê het uit die Ou Testament uit en dat alles eintlik heenwys na Jesus Christus se koms, sy lewe en sy kruisdood en sy opstanding uit die dood. Dat hy deur sy lyding juis in sy heerlikheid ingegaan het. Ons loof en ons prys U, Here, vir die feit dat U opgestaan het uit die dood en dat ons daarom kan weet dat ons met U versoen is en dat die offer goed genoeg is. U is die volmaakte offer. Dankie, Here, dat ons kan vashou aan daardie beloftes en mag ons as 'n gemeente en ons as kerk van U, U bruid, kan ons nou onsself voorberei, Here, want U het nog steeds bepaalde beloftes gemaak en ons sien uit na U wederkoms en dat ons onsself sal voorberei daarvoor. Sodat wanneer U kom, is ons gereed. Ons loof en ons prys die naam vir wie U is, Here, en vir hierdie warm gevoel wat ons in ons harte kan beleef wanneer die skrif met ons praat, wanneer U deur U skrif met ons praat, wanneer die Heilige Gees dit vir ons oopbreek en laat sin maak in ons harte. Vergewe ons ook, Here, asseblief ons oortredinge en daar waar ons kort skiet. Help ons ook om gehoorsaam te wees aan U voorskrifte, want ons het U lief, Here. Ons bid nie hierdie dinge moet verdien nie, maar in die naam van Here Jesus Christus alleen. Amen. Lieve broer en suster, ek wil graag U uit die seën van ons gereformeerde tradisie vir U sê en vir U noem. En ek wil dit net vir U voorlees. Dit is gebaseer op 2 Korintiërs 13 vers 13 wat dan sê die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.